In die afgelope 2 jaar was ek betrokke by 'n paar verskillende projekte wat spesifiek gegaan het oor wafters en ontwikkeling van wafters en geure en so aan. Maar een van die interessante projekte was hierdie ene gewees van Legend, waar hulle is 'n wafter, maar dit is 'n, ek praat altyd van 'n hookable wafter. In die Suid-Afrikaanse konteks het ons oeverhengel en ons het feederhengel. En by die method feederhengel is daar 'n baie spesifieke manier wat ons hengel en 'n wafter en die gebruik van 'n wafter is tweede natuur vir ons. Dit is natuurlik my mening dat in oeverhengel kan ons net sowel klein hairs toelaat. Dit is soveel meer effektief. Maar nietemin. So hierdie wafters van hulle kan op 'n paar verskillende maniere gebruik word. Dit is soos 'n hybrid wafter. Ek praat van die hookable wafters. Maar kom ek wys vir julle hoe gebruik ons hom op 'n haar. So daar's twee verskillende tipe hare. So die eerste ene is wat ons noem 'n rapid stop of 'n speed stop. Dis doodeenvoudig 'n klein haartjie met so 'n plastiese pennetjie. Plastiese pennetjie pas op 'n ag, ek gebruik baie keer sommer 'n wurmnaald of iets in daai lyn. En jy vat hom doodeenvoudig en jy druk hom deur daai wafter en hy sit so. So dis baie maklik, eenvoudig, dis hoe hy lyk. En hoe hy dan in die situasie onder die water lyk, is so. Nou die grootte van die wafter tot die grootte van die hoek of die meer die gewig van die hoek bepaal dan oor presies hoe hy present. Lig hy die hoek heeltemal op, sak hy af ensovoorts. Wat dit ook natuurlik baie effektief maak vir 'n bietjie mikrospesies. Jy kan ook twee van hierdie outjies op 'n langer haar sit wat dan selfs jou spesiehoek gaan pop. Die ander manier is om wat ons noem die spike. Nou jy kry verskillende spikes. Jy kry 'n spiral wound spike of jy kry 'n spike met 'n so klein weerhakkie en party van hulle is dikker, ander is dunner. So jy kan dit nou kalibreer om presies die effek te kry wat jy wil hê. En dan doodeenvoudig wat jy doen vir die wafter,